Die lippies waar die waar van die radiator by kabel draai, so net 'n bietjie uitgewys. So ja, ek moet dit rekord want ek moet dit vir die baie so van die fokker plek het sê. O, sorry man. Ja, so. Dit sal seker gaan wys. Dis baie. Okay. Chelsea, behind you. What are you doing? I'm just Hacky sack? Let's find out.